hierdie Sondag op Kwela. Michelle van Breda en Sari se nuwe gesigwenner is hier by my op die bank. Ons bewonder David Strauss se oorlogtenk modelversameling. Vind meer uit oor 'n familie se eg plaaslike projek in die hart van die Karoo. Ek kuier aan huis by meneer Aktueel Tim Du Plessis. En dan leer ken ons die 93-jarige komponislegende Chris Lambregt. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.